Dit is tyd vir volgende se koerante en mediabesprekings en ons plaat natuurlik internasionale en plaaslike nuus is saam met Gert van der Westhuizen vanoggend. Goeiemôre Gert. Goeiemôre Jennifer en goeiemôre Pier. Meneer van der Westhuizen. Jennifer, voor ons verder gaan, wil ek tog net vir jou sê baie geluk met Arsenal se oorwinning van 6-0 oor West Ham. Baie dankie Gert. Dit is Engelse sokker. Ja, ek was laas lelik met Arsenal, nou gaan ek nice wees met Arsenal fans. Want die presidentse woordvoerder is ook Arsenal fan. Ek sê as ek om weer terg oor Arsenal, word ek toegang tot die Unie gebou verbied. So nou gaan ek nice wees met Arsenal mense. En dan wil ek ook net sê, ek kon uiteindelik saterdag aan die wedstrijd van Bafana kyk. Hey! Want ek was in 'n hotel, so daar is die beerkrag. So jy het eindelijk vir hulle geluk gebring? Toe het ons nou uiteindelik vir hulle geluk gebring. Ay, ek is so spytelik wat die vir Nigeria gewen het. Maar ek is baie bly die voorkus het vir Nigeria geklop gisteraan. Ek ook, ek was ook dankbaar daarvoor, maar ek het volgend gesê, ek is baie trots op Bafana Bafana, wat die derde geëindig het. Niemand het hulle kans gegee om tot daar te kom nie, en Afrika sokker is nie vir sissies nie, en ons pad terug, deur wêreld sokker is deur Afrika. En die derde plek is nie shabby nie, ek dink voor die tyd, as ons gesê het, ons geef julle derde plek, so ons het gevat het, is beter as 40ste. Asse, jy sien dan nou, dankie Gert, ek so blij jy sien. Verskulpeer van ons. Ja, nee, ek sê niks, wat is ons ranglijst positie? Ja, dit is nie sleg vir Afrika, denk ek is ons 12ste. So ons het bo ons vermoë gespeel, ons het bo ons vermoë gespeel. Ons het die top land in Afrika geklop hier, 2-0. Hulle was duidelik nie in ons in dieselfde klas as ons. Ons nie kan ons maar nie doen, want ons doen maar nie selfs doen maar nie. Jy sien elke oggend, dis nou waar ek sit. Ja, toe maar Jennifer, ek het simpatie met jou. Gert, erge beerdkraag, ek kan nie eens hierdie opskrif Gert. Jy weet jy, die ergste van alles is nou die president, die arme man. Verlede week, nou sit hy daar by die staatsrede, wat 'n lang toespraak was, wat 'n baie vervelige toespraak was, waar eindelijk niks niets was nie, baie beloftes. Nou sê hy nee, uiteindelijk is die einde van beerdkrag in sig, nee? Ja. Sy woorde was kaars koud, het ons vlak 3 en toeskielik het ons vlak 6. En nou weet ons nie wanneer gaan het weer beter raak nie, daar is nou bewerings dat die instandhouding werk by Eskom achter raak en nie voldoende is nie, dis ook om dit so is. Die ANC beweer natuurlijk, daar is sabotasie, daar is altyd 'n ander rede as die regte rede. Daar is nou sabotasie, jy weet, maar dit maak vir mense baie kwaad. Ek sien Julius Malema was ek nou baie slim, hy maak die einde van beerdkrag, sommer een van sy groot verkiesingsplatforms, dit staan voor op sy verkiesingsmanifest, en hy beloof as hulle van beerdkrag ontslaan raak, sal daar 9 miljoen nuwe werke geskep word. So politieke partye gaan ry op hierdie ding van die ANC, jy weet, en ek verstaan net nie, ek weet net nie waarheen is ons op pad nie. Ek dink ook is maklik om te sê, ek gaan beerdkrag eindig. Ek weet nie of dit ons by so 'n plek is, waar maak nie saak wie na in bewind kom, net eweskielik beerdkrag gaan beëindig nie. Ek weet nie of dit so maklik is. Dis 'n proses, dis 'n lang proses. Dis 'n lang proses, en jy moet werk daarvan maak. Baie mense sal sê, jy weet, dit gaan nou sleg, maar ten minste is daar eerlikheid oor die gebrek aan krag. Ja, dit help ons nie, en ek viel nie onder die ruiter, was ook baie beerdkrag, en het was ook altyd goed ingelig daar, hoor. Jy weet, so dat, ek weet nie, is het beter om in die donker te sit, as jy ingelig word daar, hoor? Nee, het bly nog steeds die donker. Dit is precies, ek was oor die naweek in die winkel gewees, en ek het gehoor hoe twee mense praat, en die ene het toe eindelijk vir die ander gesê, oor die beerdkrag, en toe praat die ander persoon, sê hulle, ja, hulle is nou moeg vir Cyril se leens. En dit gaan eindelijk nou maar oor die staatsrede, wat hy gesê, die beerdkrag is eindelijk, wat hier sit as fase 6, en ek dink, dis wel hoe die mense voel. Maar nou sê, jy weet, nou sê die minister, jy hoef nie vir my of die president te glo nie, al wat jy moet doen is om te vraag, hoeveel ure die ligte aan is, vergeleke met die voorafgaande jaar? Minder. Minder wat? Die ligte is minder aan, daar is meer donkerte. Dat is my ook so. Dit is een statistiek, dit is een feit. Wat my die meeste pla van die lele artikel, is dat meneer José Hensel Ramagopa sê, hy kan nie verstaan hoekom die mense sê, dit is een verleentheid. Daar aan miskien fase 6 is na die president sy toespraak nie. Hy sê, hy verstaan nie hoe dit een verleentheid kan wees. Met ander woorde, die man verstaan nie hoe die feit dat hy nie sy werk kan doen, as die minister van elektrisiteit, een verleentheid vir homself moet wees nie. Ja, dit moet vir homself een verleentheid wees, en dit moet seker ook maar vir die president een verleentheid wees, want as die president dit nie gesê het nie, sou dit nie nou een verleentheid gewees, en hy moest dan maar eerder beerdkrag gelos het, maar hy het gesê, jy weet, ons het een single-minded besluit geneem op beerdkrag, en ons focus op beerdkrag, en dit is al hoe minder, en dit gaan binnen, die einde daarvan is het sig het hy gesê, jy weet, en ek weet nie hoe hulle dit gaan recht kry nie, ons sal maar moet sien, maar die prognose is nie goed nie, maar hy maar die naweek weer herhaal, en hy het een sekere mate van waarheid daarin,
Hy sê beerdkrag maak mense dood, want mense verloor hulle werke, dan kan hulle nie werk nie. Hy sê mense in hospitale, vooral in landelike gebiede, wat afhanklik is van machine, wat hulle in die lewe hou. Wat gebeur nou as die machine afgaan tydens beerdkrag? Daar is mense wat wil hier hospitale, skole, polisiekantore moet vrygestel word van beerdkrag. Ek weet nie of dit moontlik is nie, of jy die grid so kan hanteer nie. Dis nie prakties uitvoerbaar nie. Dis nie prakties uitvoerbaar nie, maar is besig om regtig om 'n probleem te raak. En ek wonder net of ons nie al gewoond begin raak daar nie. En dis wat Zongezo Zibisi, hy sê, ons raak net gewoond aan die abnormale. Ja. Is dit normaal vir ons om die hele tyd aan die abnormale gewoond te raak? Ek moet nou bieg. Ek raak glad nie gewoond as ek fase 5 of 6 het nie. Ek raak briesend. Jeself? Ja. Vanmorgen moes ek daar met my ou kopliggie soek na 'n kous wat pas. Ek weet nie hoeveel eindelijk pas hier is nie. En 'n baadjie wat lyk of hy gaan pas. En 'n mens kan nie sien nie, jy weet. Jy moet... Dis net verstommend, want dit raak nou al hoe later lig weer. Absoluut. Maar nou ja, so ons gaan nou maar aan daarmee en ons kyk nou maar waar ons eindig met die beerdkrag. Maar nou ja, Fikile se belofte van Desember het nie uitgewerk nie. Die president van, gelukkig het hy nie 'n datum gesê nie. Hy het hom ons gevra Vrydag, gaan hy nie 'n datum daaraan koppel nie, toe sê die, dis te moeilik. Gert, jy het nou genoem van Malema en jy was daar gewees in Natal. Wat se beloftes het Julius Malema nog gehad? Hoeveel tyd het jy? Jy kyk, het was nogal rof. Die, behalwe vir die feit dat EFF saamtrek is altyd lekker om buite, want die mense is vriendelik en hulle wil altyd met jou praat en daar is weer afval gewees. Ek het gelees of was afval, dis die ding wat my jaloestig maak het. Maar die EFF se manifest is 260 bladsye lank nie. Daar is verskriklik baie beloftes. Het gaan een baie lekker land wees om te bly nie, want jy gaan gratis behuising hê, jy gaan gratis onderwys hê, jy gaan elektrisiteit hê, jy gaan water hê. Jy gaan mooi paaie, jy gaan werk hê. Daar mense wat nie hulle kinders skool toe stuur nie, gaan krimineel vervolg word. Polisiebeamptes gaan meer betaal word. Die weermag gaan reggerik word. Polisiebeamptes wat mense in hegtenis neem, jy weet, gevaarlik misdadigers in hegtenis neem, gaan 'n bonus kry. Soos iemand reg opgewerk het, dis hulle werk, hoekom moet hulle nou nog 'n bonus kry? Ja, sê. Jy weet maar, daar's verskriklik baie beloftes. Ons moet meer met Afrika handel dryf as Brittanje en Europa en Amerika en die res nou kwaad raak vir ons, moet hulle maar waai. Ons het hulle nie nodig nie. Okay. Ons gaan die rykes bietjie meer belas. Grond gaan woes hervorm word. Teen 2025 gaan 50% van die grond al weggeneem word sonder om 'n sent daarvoor te betaal. Dit gaan dan uitgedeel word aan veral vroue en jong kinders. Jy weet, daar's verskriklik baie beloftes van baie gratis goeders. Ek het so 'n hele lys gemaak daarvan, maar elke keer dan sien ek het nog 'n paar gemis. Grond uitgedeel word aan vroue en jong kinders. Ja. Maar kyk, 'n jong kind weet mos hoe om te boer. Ja, jy weet, ek weet nie, hy sê, dit sal hulle bemagtig nou weer jy weet, deel te word van die ekonomie van die land en so. Maar kyk, laat ons nou erken, daar is probleme in die land. Nie. Soos hy duidelik gesê, hoe kan jy nou vry wees as jy nog in 'n shack bly? Hoe kan jy vry wees as jy nie water het nie, as jy nie elektrisiteit het nie, as jy daai goed. Daar is daai probleme in die land. Dit is so dat die meerderheid mense wat daaronder lei, swart mense is, Malema se ondersteuners. Maar hoe dit reggestel gaan word, is die groot vraag. Ja. Dit gaan nie werk, sy goed is net te idealisties. Dit is net heeltemal te idealisties. Dit kan net nooit werk nie. Ek weet net nooit waar, jy gaan nie die geld daarvoor ergens vandaan kry nie, want as jy eers die sakelei afskrik, wat gaan dan oorbly van die land? Jy weet, jy moet maar saam met hulle werk. Ja, jy het nie eintlik 'n keuse nie. Die ANC sê die hele tyd hulle wil dit doen, maar hulle doen dit ook nie eintlik nie. So dit sal nou interessant wees om te sien, nou is dit is nou die eerste groot party wat sy manifest bekend gestel het. Ons wag nou die naweek is dit die DA en sal ons nou kyk wat sê hulle. Die naweek daarna is dat die ANC, weer die ANC gaan nou in dieselfde stadion as Malema sy manifest bekendstel, so hy sal graag wil sien dat daar baie meer mense is as wat by Malema se bekendstelling was, want daar was maar 'n oop stuk gewees. En dan sal ons nou sien wat beloof die ANC alles. Malema was vir my nie op sy stikke nie, want hy het verskriklik lank gepraat, 1.5 ure, hy praat gewoonlik nooit so lank nie. Hy het bietjie die mekaar gepraat, dan spring hy hiernatoe, dan spring hy daarnatoe. Jy weet, maar nog steeds, hy praat lekker en hy beledig nog vir president Cyril Ramaphosa gereeld en vir Fikile Mbalula beledig hy ook nogal gereeld. Jy weet, en hy kies nogal vreemde beledigings uit, lyk met die president se neusplaam deesdae. Ja, hy tog. Man, ja, so nou, hy het nou gesê wat hy gaan doen, so ons moet nou maar kyk wat gaan gebeur, ons moet maar gaan kyk hoeveel mense stem vir hom. Maar is baie interessant, ook die EFF doen nou noodwendig nie goed in plaaslike verkiesings nie. Maar verlede week in 'n verkiesing in Vryheid waar die EFF die setel maklik gewen het, het die MK party 15.x% gekry en die EFF het maar 1.2% gekry. Ek dink maar 33 mense het vir hulle gestem.
Nou, dit sê nie vir jou veel nie. Die EFF self sê vir jou, hulle ding nie teen Zuma mee nie. Zuma gaan stemme wegrokkel van die ANC en van die EFF. Maar ek twyfel, want die Zuma-partij en die EFF staan toch vir dieselfde goed. Ja. Je weet, my goeie vriend Karl Neel sê, hy het Zuma probeer ooreed om by die EFF aan te sluit, maar Zuma wou nie. Je weet, Karl Neel sê, hy het nie nog die sin van nog een partij gesien, je weet wat hulle noem een progressieve partij nie, maar Zuma wou nie aangesluit het nie. Lyk my, elke en ook nou maar koninkraai op sy eie mishoop. Hy wil nie onder iemand anders wees nie, je weet. So, en daarin lê die probleem, denk daarin ek. Ons leiers probleem, wil allemaal net lei en die mag hee, eerder as mense te dien. Mense te dien, dis waar, Jennifer, baie waar. Gert, gaan Zuma die nieuwe partij lei? Ek is seker hy gaan, Jennifer. Daar was nou berigte die naweek dat hy reeds aangewys omtrent is as die leier, maar nou ontken hulle dit. Hulle sê, dit is nie noodwendig so dat hy gaan leier word nie, maar die partij gaan niks wees sonder hom as leier. Ja, daar was die naweek ook nou story dat die MK-partij tot 9% van die steen kan kry, wat ek denk een bietjie ooroptimistisch is. Want dit sal meer wees as wat Koop destijds kry toe hulle 7% van die steen kry. So om 9% van die steen te kry moet jy nogal woel nie. En ek weet nie hoe sterk MK buiten KwaZulu-Natal is nie, alhoewel Zuma nog steeds gewild is onder baie mense. Jy weet, die peiling van die internasionaal die instituut vir rasseverhoudinge wat onlangs aangeduid Ramaphosa is onder 41% van mense die gewildste leier en dan Zuma onder 35% van die mense. So mense sal maar moet sien. Jy weet, maar Zuma is ook 81 jaar al oud nie. Dan sit jy nou weer met die Amerikaanse probleempie. Ek sukkel om te verstaan... Hoekom hy aanhou? Hoekom hy so gewild is? Dit gaan my verstand totaal en al te bowe. Ja, hy was een baie charismatiese man. Hy was een baie machtige man. Hy het baie mense deur sy mag en so aan gehelp. Hy het patronaatskap en goed geskep. Nou kyk ek gisterand weer een stukkie daar toe hy gepraat het destijds oor in Kandla, toe hy so sarkastisch probeer wees. Yes, maar... Jy kan ook nou maar sê wat jy wil van president Cyril Ramaphosa, maar dit is daarom een verbetering. Ja, maar... Dit is een verbetering, want ek het hem nie geweet baie keer waar mens hier op pad is met Zuma nie. Maar nou ja, hy is baie gewild nog steeds. Hy speel nog steeds die donker speelietjie. Kijk, ja, toe hy president was, het jy in middernachtelike ure verklaringsspel omgekry. Ja, in kabinetskommeling. Ja, in middernachtelike ure, donker werk. Hy is alweer bezig met iets in die duister, want allemaal weet hy kan nie president word nie. Ja, hy kan nie president word nie. Maar hy kan nie leier van die span. Grondwetlik onmoontlik. Ek dink nie as hy kan parlement toe gaan. Hy kan nie as parlement toe gaan? Ja. Maar nou, jy weet, mens wonder altyd, wie sit achter Zuma? Doen hy al die goed self? Word hy dier mense misbruik? Word hy dier mense gebruik? Met al die hofsake van hom, dat die hele tyd aangaan, wat nou al so belaglik is. Jy weet, en dan nou hierdie nieuwe partij wat hy nou wil hy op die ouderdom van 81 jaar. Hy wil nou, hierso nou een groot... Maar hierdie is nou diezelfde man wat so siek was, dat hy nie tronk kon bly nie? Ja, dat hy nie tronk kon bly nie, ja. Ok, goed. Kom ons praat eerder oor Donald Trump. Ach, nee, van die een... amper seker iets leliks. Hulle twee is my baie diezelfde. Trump het nou weer op sy goeie kinderachtige manier buitenlandse sake bedryf, deur te sê, as jy nie jou NAVO-rekening betaal nie, kan Rusland jou nou maar aanval. Wat so kinderachtig is. Ek weet nie, mense is nou kwaad oor NAVO, omself daar teenoor uitgespreek, Europese lande het daar oor gemor. Maar dis maar die manier hoe die man sake bedryf, vooral buitenlandse sake, jy weet, ons het al die story hier so vertel van toe hy van Suid-Korea's bondgenoot ontslaan wil raak, want het kost Amerika te veel. Toe sê die mense vir hom, nee, jy kan nie van Suid-Korea ontslaan raak as een bondgenoot nie, want as Noord-Korea missiele op jou afvuur, gaan jy baie gauw daarvan weet. As jy nie meer een teenwoordigheid in Suid-Korea is, of hulle is nie meer jou vriende nie, gaan jy baie later daarvan wees. Nee, dit kost Amerika te veel geld, los hulle, hy het een brief geskryf en onderteken, iemand het die brief niet weggesteek tot hy daarvan vergeet. Ach nee. Dit staan in, ek dink, John Bolton's boek. So, jy weet, ja, dis nie mense wat die aarde regeer deesdan, en dan die tegen die ander president wat sy teenstander daar, president Joe Biden, wat nie meer mooi lyk, maar weet wat aangaan, daar was nou die skryne verslag oor om verlede week, dat hy sy geheer bezig is om hom in die steek te laat. Hy beweer nou natuurlijk, dit is nie so nie. Maar hy het al twee keer verwijs na politikus, wat al reeds dood is. Wat al dood is, en dan denk hy dit leven nog, ja. En hy het na die All Blacks verwijs, denk ek, as die Black and Tans. Dit was een politiemag in 1921 wat die Ierse rebellie probeer onderdruk het. Dit is iets anders, ja. Nie die All Blacks raak bespan nie, daar is bieke een groot verskil. Maar nou ja, ek het nou die naweek weer bieke gelees, ook oorsese tydskrifte van Trump en Biden, die, daar is demokrate wat denk die enigste manier waar Trump verslaan kan word, as Biden daar is. Nou sê hulle,
Kamala Harris, wat nou Biden se adjunkt-president is, sy kan ook nie staan as president, want sy is verskriklik ongewild, blijkbaar. Ek het lanklaas van haar gehoor. Ja, jy hoor baie min eindelijk maar van haar, jy hoor maar min van haar. So mens weet nie eindelijk wat sal gebruik, en daar is verskeie name wat rondgegooi word, maar jy weet, hulle kom nie eindelijk na vore nie. En die hele wereld sit maar in afwachting en wacht op Amerika, want soos ek dink Peer het laatst week gesê, as Amerika nie, sit ons allemaal verkouwe. Mm. Ek dink net, geen leier moet op hierdie stadiums enige geweld of oorlog aanhuts nie. Nee, so ek dink net, maak jy saak wie jy is nie, wil ek nie hoor, jy sê hierdie persoon moet met die persoon aanval, nee, maar, dis okay. Maar dit is in elk geval kinderachtig, Jennifer, dit is een klein kind op school wat kwaad is oor iemand sy speelding gevat het en nie wil dadelijk teruggee of so het. Maar jy weet, jy kan ook nie meer buitenlandse beleid op toe met X of wat noem hy sy eie sociale media voer soos hy destijds gedoen het nie. Dit is net in die manier hoe dinge gedoen word in 'n wêreld soos hierdie waar goed so makkelijk nie verstaan word nie of verkeerd verstaan word. Ja. Jy weet, en waar gemoedere baie hoog loop en emosies baie hoog loop. Ek dink Trump se groot trek, luister, vir die stempubliek is dat hy nie diplomaties is nie. Ja, ek dink dis die groot, maar ons het, sorry Peer, ek val jy nou in die rede, maar jy het toch die sekere mate van oordentlikheid nodig by jy het nog jy het diplomatie jy het nodig diplomatie in wereld sekuriteit en in wereld veiligheid. Kijk, maar ons is makkelijk, allemaal van ons sal graag vir Putin of vir wie ever ook al wil sê, gaan in jou maaien of so, maar dis nie hoe diplomatie werk nie, jy moet maar, jy weet, partij keer net oordentlik wees met mense. Gert, dan moet ons natuurlijk zelfs oor die oorlog in die Midde-Ooste. Ja, dit wil nou ook nou weer verder hand uitdruk met Netanyahu, wat nou, like my vastbesloot is, laat Rafa aangeval gaan word. Mense sê, moet dit nie doen nie, daar is te veel vluchtelinge, te veel burgerlikes gaan weer deurloop. Lande in Europa raak moeilik nou, jy weet, Brittanje voel ongemakkelijk daarover, Amerika voel ongemakkelijk daarover, Saudi-Arabië het gesê, dit gaan een verskrikkelike gevolge hê as hulle dit doen. Lyk my, hy is vol moed om het te doen, want vastbeslote nog steeds, want hy sê, dit gaan nie help, die gijslaars gaan in elk geval nie vrygelaat word nie, so hy gaan hom aanval. So, ons wacht nou maar om te sien wat daar gebeur, maar daar wil rede ook nie eindelijk meer mooi seevier nie, want dit het ook nou alweer te ver gegaan, denk ek. Meeste van ons weet van die verlede, jy weet die geskiedenis van die Tweede Wereldoorlog en die is meer en verder aan, waar allemaal gesê het, burgerlikes moet nie aangeval word nie, allemaal het besef, alhoewel, selfs die groot geallieerde wenners, dorpe, so stede soos Dresden, heeltemal vernietig het, waar al net burgerlikes in was. Jy kan natuurlijk vraag, was die atoombomme ooit nodig? Was dit nodig om die atoombomme te nou kom een mens hier, waar daar groot slag op burgerlikes is. Netanyahu sê, en hy is trots daarop, hy sê, die Israeli Weermacht het nou al recht gekry om die verhouding van militaire teikens, persoon oor militaire teikens, en burgerlikes, as amper minder is 1-1 die verhouding van wie dood gaan nou. So mens kan amper sê, vir elke terrorist, Hamas vechter, is daar 1 burgerlike wat dood gaan. Ek weet nie of dit aanvaarbaar is. Nee, dit is 'n verskriklike tol wat geëis word van die burgerlikes, Peer. En ek sien daar's nou mense wat beweer, is hy nie nou, tree hy nie nou op, teenstrijdig met wat die hof gesê het na die dag nie. Jy weet wat die hof, internationale hof gesê het, neem stappen om te kyk dat aan die volksmoord is. Of dat daar goed gebeur wat aan volksmoord kan herinner nie, maar as jy 1-1 ratio het, is het rof. Dit is baie rof. Ek het gesien in Rafa, het gesê, wat vir mense in Gaza woon, eindelijk in die Rafa gebied, van, so dit is nog zaarseer, maar hy het ook die vanoggend, het ek sien, Benjamin Netanyahu het gesê, die einde is in sig, Hamas is amper uitgeroei. Hulle is amper daar, so ek... Jy gaan nooit van Hamas uitroei nie, hoe gaan jy Hamas uitroei? Jy het nou eindelijk net meer mense gewerf van Hamas met jou optrede daar so. Dit is nou baie makkeliker vir een werwer van Hamas om te sê, kyk wat doen hulle. Sluit by ons aan en ons sal het keer, jy weet wat ook nou nie reg is. Israëlis sê, juist daaroor moet jy die hele Wes, Gaza tenminste, uitroei. Jy moet dit platvee, want anders gaan Hamas weer opstaan. As die mens die radikale punt probeer verstaan, dan op een radikale manier maak dit sin, maar vir die burgerlike dood en leiding en absoluut... Maar is juist teen sulke uitsprake waar die hof dit ook gehad het, hy het gesê, sulke uitsprake moet nie gehoor word. Nou word het nog steeds gehoor, jy weet, hier by ons die selfde maas, jy het gesê, die hele tyd rooi die hele ANC uit, as die ANC gesê, rooi die hele nationale partij uit.
Jy weet, ons het dit gesê van mekaar, maar op die einde het rede gesê, ja, ons het mekaar nie uitgeroei nie. En ons het saamgewerk, wat ons nou tot stand gebring het, is nie altyd perfect nie, maar is beter as wat dit sou gewees het met die volskalse oorlog. Ons allemaal lewe daarom nou in die selle land. Dit gaan moeilik, ons ligte is nie altyd aan nie, maar tenminste maak ons nie meer oorlog te mekaar nie. En daar is baie ander probleme, maar ons het daad ons vir die wêreld eintlik 'n voorbeeld gestel. Ja. En ek wens, maar jy sien, daar moet leiers na vore kom wat regtig bereid is om vrede te bewerkstellig. En een mens weet nie wanneer dit kan gebeur nie. Ek weet nie, die mense moet nou al na 75 jaar allemaal albei kante moet seker al moeg wees. Van die hele tyd oorlog maak. Van die hele tyd jouself probeer beskerm teen tanks en allerhande goeders. Ek weet, raak jy nie in een stadium moeg daarvoor nie. Gaan dan nie ander mense opstaan uit die samenleving wat sê, ho, genoeg is genoeg nie. Kom ons kyk nou of ons nie, nie met, saam met mekaar kan leef nie. Want ons gaan mekaar nie kan uitroei nie. Ja. Hulle moet saam met mekaar leef in een stadium. Ja. Gert, die ander vraag volgend is, raak gehore sag? Ja, dis Ralf Jens wat gesê het, gehore raak sag. Want hy sê, mens moet nie vir mense waarskie voor die tyd dat het theaterstuk of rolprent, dan, jy weet, sensitieve mense gaan ontstel nie, of dat goed is wat jy mag ontstel nie. Hy sê, want dit is die plig van kinds om jou uit te daag. Ek weet nie, wat sê jy daarvan, Jennifer? Jy hou ook baie van die theater en Pierre, jy speel self in rolprente. Moet een mens dit sê? Ek denk, baie keer is theater weerspeeling van wat aangaan in die samenleving. En is het jou ontstel, moet samenleving jy seker maar bykie ontstel en uitdaag. As jy vir mense sê, luister, kinders, jongeres 13, moet nie na hierdie film dit verstaan een mens. Of kinders, jongeres 13, is jy veronderstel om hierdie toneelstuk te sien. Maar van die meest bewegende en emotioneel geleide en intellectueelste vraag wat ek in my leven nog ervaar het, in kwesties, het gekom in toneelstukke waar ek dit nie verwag het nie. Waar daar een verhoogstuk was wat my direk aangespreek het op een onverwagse manier. So ek verstaan 100% wat hy sê. Ja, want hy sê, kuns moet jou uitdaag. Jy sê, dit is dieselfde met nie, dit is dieselfde wat ons ondervind. Nou skryf ek een story van Malema, nou is mense kwaad vir my, want dis nie wat hulle wil hoor nie. Maar dis nie die plig van Nies. Die plig van Nies is om nie om vir mense te verstel wat hulle wil hoor nie. Jy moet vir hulle vertel wat aangaan in die wereld, jy moet vir hulle menings gee, dat hulle kan luister na ander menings. Jy is nie daar om vir hulle te vertel wat hulle wil hoor nie. Nou sê mense, nee, maar die Nies is net sleg, ek luister nie meer Nies nie. Dan gedruk nie jou kop in die sand soos een volstruis, en jy weet nie wat in die wereld aangaan, en dan gebeur daar iets en sê, o, gats, ek het nie daarvan geweet nie. Omdat jy nie Nies gekyk het, of omdat jy nie Nies gelees het nie. Jy weet, so dit is maar een ding wat die mens mee te doen in die hele tyd. Ja, ek denk, kinds is daar, Skiespeer, om jou soms uit te daag, dat jy vir 'n oomblik in stil word en te gaan, is my opinie wat ek nog heeltyd het, regtig reg, of moet ek daar net ook bietjie verder lees en dink en besin oor iets? Dink 'n bietjie aan oorlogfilms, want hulle nog in die ou dae met die oorlogfilms, dis was al die glorieryke oorlogfilms, en goed, toe dit begin met Platoon en al die films wat gewys het regtig, hoe erg oorlog is, wat die realiteit van oorlog gewys het. Nie dat dit nou eindelijk help nie, want mense maak nog steeds oorlog, maar het bring tenminste die boodskap thuis, dat het nie, jy waai nie vir iemand, jy klim nie op jou paard en waai met die saktoekie vir jou familie en keer weer na 'n week terug nie, jy weet. Dis nie 'n oorlog. Ons leef in 'n wêreld waar almal voel, hulle opinie is so waardig en ons is so sensitief en julle moet na my luister en maak asseblief alles mooi vir my. Dis juist kunse werk om dit nie te doen. Ja, dis juist kunse werk om dit nie te doen. Die media se werk, journalistiek se werk. Dis ook nie se werk om dit te doen. Nie om jou te laat lekker voel nie, maar om die waarheid en die realiteit te voel. Ja, want president Ramaphosa het onlangs gesê, ons moet ook goeie stories vertel. As daar goeie stories is, dan vertel ons dit. Maar jy kan nie goeie stories vertel en net die slegtes ignoreer. Ja. Gert, so vinnig 30 sekondes, die Eiffeltoring is nou wel een rekord. Ja, ons het daar oor gepraat verlede week, toe wou hulle die man sy rekord gee met die 700 vierhoutjies wat die Eiffeltoring gebouw, die hoogste ene nie, van vierhoutjies nie, want hy het glo industrieel gekoop en nie vierhoutjies gekoop wat in die handel beskikbaar is nie, en toe was hy baie kwaad vir die Guinness Book of Records mense, toe sê hulle nie, okay, ons was nou te erg, jou rekord word daarom nou herken, so hy het nie 4000 uur gemors nie. Soos hy vierhoekie toering. Ja, so hy gaan nou in die Guinness Book of Records weer. Mag een mens rook in die sal, dink jy? Ja, die koppe is afgesnuid, Peer. Jy moet nie nabij in die toering staan. Ja, ek dink nie, weet het nie of mens te nabij aan hom moet kom in elk geval nie, want maar dis indrukwekkend. Dit is indrukwekkend. Baie indrukwekkend, ja. Gert, baie dankie vir die saamgesels vir die maandag. Dankie, Jennifer.